Goeiemôre, dit is Vrydagoggend 20 Februarie 2026 en ek groet julle hartlik hier vanaf die walle van die Groot Rivier. Immigrasie is inderdaad wêreldwyd 'n probleem. Immigrante het Amerika oorstroom, Europa oorstroom en daar's haas geen land waar daar nie probleme met immigrante is nie. Behalwe lande soos Pole, Hongarye, wat van die begin af geweier het om enige immigrante volgens die oopgrensbeleid toegelaat het om hulle lande in te kom. Die vraag is, wat van Suid-Afrika? Suid-Afrika sit al met hierdie probleem van die vroegste tye af, waar Afrika mense ingestroom het onwettiglik oor ons grense, veral in die droë tyd wanneer die riviere nie loop nie, om in die myne te kom werk, om inkomste te verdien. En daai immigrasie getalle het net toegeneem oor die jare. Hulle stroom nou na 94 veral baie meer oor die grense om in Suid-Afrika beter heenkome te kom soek. Nou dit dra baie by tot ons eie interne probleme in Suid-Afrika. En ons moet aanvaar dat baie van hulle onder hagtelike omstandighede hier woon, maar dat daar van die ander is wat ook werklik waar goeie diens lewer, goeie werk lewer, beter as die in Suid-Afrika. Maar as ons 'n bietjie wyer kyk en ons kom by die regering uit, die regering wat moet werk skep, die ANC geleide regering wat geleenthede moet bied aan sy eie burgers, die inwoners van Suid-Afrika, dan is dit net interessant om te kyk na 'n regering waar daar ongeveer 1,2 tot 1,3 miljoen staatsamptenare in diens van Suid-Afrikaanse regering is, dat daar nog steeds die volgende baie interessante feite opkom. 6,000 buitelanders, nie burgers van Suid-Afrika nie, werk vir die Suid-Afrikaanse regering. 6,000 werk as staatsamptenare vir die regering. Dis 6,000 werksgeleenthede vir Suid-Afrikaners wat weg is, wat daarmee heen is. Dan kyk ons na die ontploffing wat in Breestraat plaasgevind het daar in Johannesburg. En eers was daar 'n Zimbabwese maatskappy aangestel om die herstelwerk te doen, en dit is toe uiteindelik gedeeltelik voltooi, waarna hierdie Zimbabwese maatskappy vervang is met 'n Nigeriese maatskappy. Nou, die stad van Johannesburg het nou aan hierdie Crown Engineering for Fixing Breestraat het hulle nou 'n kontrak van 149 miljoen rand gegee. 'n Nigeriese maatskappy, Crown Engineering, het dit gekry. Hier word ons eie konstruksiemaatskappye absoluut 100% omseil. Vir jare en jare het ons eie ingenieursmaatskappye en padbouorganisasies het hulle gesorg dat ons paaie in 'n goeie toestand bly. Van die beste paaie wat sekerlik in Afrika gebou is, was hier gebou. Maar deur die beleid van BEE en gepaardgaande regulasies het die vermoë al minder geraak om behoorlike padherstelwerk toe te pas. Korrupsie het natuurlik daartoe gelei dat daar nooit genoeg geld is om paaie te herstel of dan nie oor te doen nie. 'n Mens hoor van hier en daar waar daar met 'n groot gesukkel wel paaie oorgebou word nog in Suid-Afrika.
Maar as ons kyk na die Breestraat ontploffing, die slag en die herstelwerk, die tydperk wat gevat het om dit te herstel, word hierdie kontrak dan aan 'n Nigeriese maatskappy toegeken. Weereens werk wat verlore gaan, maar ook bemagtiging wat verlore gaan. Die persentasie belastingbetalers in Suid-Afrika raak al minder en al kleiner en die belasting al hoër. Want dis die enigste manier hoe die regering aan die gang kan bly. Maar die feit dat hulle werk toeken in die staatsdepartemente aan buitelanders, gee buitelandse herstelspanne die geleentheid om te herstel in plaas van om Suid-Afrikaanse maatskappye te gebruik. Kan 'n mens ook wonder wat het dan nou geword daar al die projekte, soos nou vat die Lesotho hooglandskeme, die werk aan daai watertonnels. Dis deesdae alles Chinese met Chinese werkers. Wat volgens kontrak eintlik 60% Suid-Afrikaanse werkers in diens moet hê, maar net eenvoudig hulle nie aan die regulasies steur nie en voortgaan om te werk en die regering doen niks daaraan om beheer toe te pas nie. Nou ja, dit gee net meer gronde vir woede, 'n toename in werkloosheid, 'n groter arm bevolking, 'n groeiende arm bevolking wat al hoe swaarder kry, al hoe minder het en al hoe meer sukkel. Dis asof die regering werklik waar die bevolking, en nou praat ek van almal in Suid-Afrika, wil onderdruk en wil forceer om na hulle pype te dans, ongeag die reg of die goed daarvan. Nou as hulle dit met hulle eie mense doen, hoeveel te meer doen hulle dit nie met ons blanke minderheid nie. As ons net kyk na die bestaande BEE wetgewings en ons sien hoeveel van ons mense is in armoede gedompel omdat hulle poste deur swart inwoners van Suid-Afrika vervang is. En jy moet nou sien dat 6000 van daardie poste deur immigrante gevul word en weer eens nie deur inwoners van die land nie. Dat konstruksiewerk gegee word vir buitelandse maatskappye en hier's maar net 2 voorbeelde. Maar dan, as 'n mens die regering en hoe almal dink en hoe hulle dink, as ons daarna kyk, dan kan 'n mens amper al verstaan hoekom dit gebeur. Want ek het hier 'n geval wat ek vir julle ook wil wys. En hier is hy nou. Hierdie foto is voor 'n bank, voor 'n Capitec bank geneem. Want die vroue het daar opgedaag om hulle begrafnispolis van die oorledene op te eis. Maar hulle kon nie 'n sterftesertifikaat, 'n doodsertifikaat wys nie, want hulle het dit seker nog nie aangemeld by binnelandse sake nie. En toe die bank sê maar hulle het 'n bewys nodig dat hierdie ouma nou dood is, toe gaan hulle al lyk uit die voertuig uit en dra die lyk die bank binne. Nou dit wys vir ons waar's die mentaliteit en die denkvermoë van hierdie mense wat tans ons land regeer. Daarom is dit meer en meer belangrik dat ons moet besef dat ons toekoms weer eens in ons eie hande lê. Dat ons dit self sal moet bou en sal moet skep.
want niemand anders gaan in ons belang optree nie. En dat as sulke tipe van gedrag buitelanders in die staatsdiens, kontrakte aan buitelandse Afrika ingenieursmaatskappye, mense wat hulle dooie ouma 'n bank invat om as bewys te dien sodat hulle die begrafnispolis in die hande kan kry, dan sê dit mos vir ons dat hierdie land absoluut geen kans het op enige vorm van herstel nie. Want die doelbewustheid aan die een kant en dan die uiterste onkunde en nalatigheid aan die ander kant bring ons by die punt uit dat ons vir onsself sal moet sorg as ons 'n plekkie in Suid-Afrika wil hê. Ons moet die vermoë hê om eerstens te produseer, tweedens om werk te skep en in die derde plek om na mekaar om te sien. En in die proses gereed te wees vir die dag wanneer hierdie chaos wat ons sien voor ons oë gebeur, wanneer dit sodanig hande uitruk, waar ons letterlik die prooi word. En dan sal ons onsself moet kan beskerm, onsself moet kan beveilig, terwyl ons weer nuwe boustene skep. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie en ek is maandagoggend terug by julle. Geniet julle naweek, mooi loop, lekker dag.